Prins Dirkie en die blink vis. Prins Dirkie woon saam met die koning en die koningin in die groot kasteel met die blou vlaggies. Die kasteel is so groot en die gange so lank dat Prins Dirkie partykeer sommer heeltemal verdwaal. Hy is maar 'n kleinerige seentjie. Om in 'n kasteel te woon is partykeer net so klein bietjie skrikkerig, veral as die diensmeisies met hulle skoentjies so klikketie-klakketie in die gange afloop, of as die wind om die hoeke van die kasteel waai, so wee, wee, woe, veral vir Prins Dirkie, want hy is maar 'n skrikkerige seentjie. Prins Dirkie het 'n goue kroontjie op sy kop en op sy klein neusie dra hy 'n brilletjie. Sy gunsteling speelding is 'n houtswaardjie wat die koning vir hom gemaak het. Die houtswaardjie lyk vir Prins Dirkie net soos die blink swaarde wat al die ridders in die films op televisie gebruik om mee te veg. Wanneer hy eendag groot is, wil Prins Dirkie ook 'n ridder wees en teen drake beklei. Langs die kasteel waar Prins Dirkie woon, woon 'n meisietjie met haar mamma en pappa. Haar naam is Annabel. Elke middag, wanneer Annabel se huiswerk klaar is, kruip sy onder deur die heining om die kasteel en dan kom speel sy by Prins Dirkie, sommer so sonder dat hy haar genooi het. "Hallo Dirkie," roep Annabel een middag skielik reg agter Prins Dirkie, waar hy op die kasteel se trappie sit en droom. Prins Dirkie wip soos hy skrik. "Wil jy saam met my kom visvang in die dam?" vra Annabel. Prins Dirkie is glad nie lus vir visvang nie. Hy is eintlik so 'n bietjie skrikkerig vir water en vir visse, maar voordat hy iets kan sê, gryp Annabel sy hand en trek hom van die trappies af. "Ek het vir jou ook 'n visstok gebring, Dirkie," sê Annabel en druk die stok met die toutjie aan in Prins Dirkie se hand. "Dit lyk nie soos 'n visstok nie," sê Prins Dirkie saggies. "Ek het dit self gemaak," sê Annabel trots. Prins Dirkie kyk na die krom stok met die toutjie aan die punt vasgebind. "Ek het aas ook gebring, kyk," sê Annabel en lig 'n blou emmertjie onder Prins Dirkie se neus. Prins Dirkie loer in die emmertjie en sien dat dit vol wurms is. Hy staan sommer 2 treetjies terug. Hy is bietjie skrikkerig vir wurms. "Ridders vang nie vis nie," brom hy. "Natuurlik vang hulle vis," lag Annabel en begin vinnig aanstap na die dam toe. "Wat anders dink jy eet hulle dan?" Maar Prins Dirkie kry nie kans om te wonder wat ridders eet nie. Annabel het hom nog steeds aan die hand beet en sy trek vir hom en die visstok agter haar aan. Prins Dirkie sug en druk sy goue kroontjie stywer op sy kop vas. Dit bly oor sy oë val. By die dam sit Annabel vir hulle elkeen 'n hoekie aan die punt van die lyntjies, aan die punt van die stokke. Sy steek haar hand in die blou emmertjie en haal 'n vetterige wurm uit. Sy sit eers 'n wurm aan Prins Dirkie se hoekie en dan sommer 2 wurms aan haar eie hoekie. "Is dit nou nie lekker nie?" vra Annabel, toe sy en Prins Dirkie 'n rukkie later met hulle visstokke in hulle hande op die plat klip langs die dam staan. Die lyne is in die water. "Ek dink nie," begin Prins Dirkie. "Sst, Dirkie," sê Annabel en wys kwaai met haar vinger oor haar mond. "Jy kan nie praat terwyl ons vis vang nie. Jy sal die visse wegjaag." "Maar ek wonder net," fluister Prins Dirkie weer. "Jy moenie wonder nie, Dirkie," antwoord Annabel vinnig. "Jy moet vis vang." "Maar ek dink nie die visse gaan aan ons hoekies byt nie, dis wat," sê Prins Dirkie nou vieserig. "En hoekom nie?" vra Annabel in 'n harde stem. "Omdat dit nie die regte vislyne is nie," sê Prins Dirkie ook in 'n harde stem. "Dis..." Maar voordat Prins Dirkie sy sin kan klaarmaak, ruk iets aan die hoekie aan die punt van sy toutjie, daaronder uit die water van die dammetjie uit. Omdat Prins Dirkie maar kleinerig is, ruk die ruk hom amper van sy voete af. En daar val sy brilletjie van sy neusie af, kardoems, in die water van die dammetjie in. "Help!" roep Prins Dirkie benoud, want skielik kan hy nie so mooi sien waar die plat klip is waarop hy moet staan nie en waar die dam se water begin waarin hy nie moet val nie. Annabel is net 'n dowwerige, pinkerige ding hier langs hom. "Dis 'n vis, Dirkie," roep die dowwerige Annabel. "Trek hom uit!" "Maar my brilletjie," roep Prins Dirkie benoud. Hy het geweet dis nie 'n goeie idee om saam met die meisiekind te kom visvang nie. Hy het geweet. Maar voordat Prins Dirkie verder kan dink, trap hy per ongeluk van die plat klip af en val vooroor in die blink water van die dam. Prins Dirkie wil nog skree, maar die water is skielik hier rondom hom en bo oor hom. Hy knyp sy oogies styf toe. Af, af, af sak Prins Dirkie onder die water in, tot sy voetjies skielik aan die bodem van die dam raak. Stadig maak Prins Dirkie sy een oogie oop. Dan maak hy sy ander oogie oop. Dis vreemd, dink hy. Hy het nog steeds nie sy brilletjie op nie, maar hier onder die water kan hy baie mooi sien. Hy kan die groen plante onder die water sien. Hy kan die blink klippies op die bodem sien en hy kan die sonstrale deur die water sien skyn. Miskien kan hy nou sy brilletjie soek, dink Prins Dirkie en kyk om hom rond. 'n Groot blink vis kom aangeswem en stop reg voor Prins Dirkie se neus. Die blink vis kyk vir Prins Dirkie op en af. Net sy blink stert beweeg heen en weer in die water. Hallo, Groet Prins Dirkie. Jy het nie dalk my brilletjie gesien nie. Dit het in die water geval. Ek dink ek het, sê die blink vis en kom nog so 'n bietjie nader aan Prins Dirkie se neus. Is jou brilletjie so dunnerig soos grasies? Ek dink so. Sê Prins Dirkie en knik. Is jou brilletjie so gryserig soos klippies? Vra die vis weer. Ek dink so. Sê Prins Dirkie weer. Waar het jy dit gesien? Kom saam, sê die blink vis en beduie vir Prins Dirkie om aan sy stert vas te hou. Prins Dirkie hou baie styf aan die gladderige blink vis se gladderige stert vas en woesh, swem die vis skielik vinnig weg deur die water met die klein prinsie agterna. 'n Bietjie stadiger. Probeer Prins Dirkie roep, maar die water kom by sy mond in as hy dit oopmaak. Die vis swem te vinnig. Prins Dirkie hou met die een hand aan die stert vas en met die ander hand druk hy sy goue kroontjie op sy kop vas dat dit nie afval en ook wegraak nie. Skielik stop die vis. So skielik dat Prins Dirkie moet vasklou om nie soos 'n klippie uit 'n ketty deur die water te skiet nie. Hier is jou brilletjie, sê die blink vis bly. Prins Dirkie kyk en kyk, maar hy sien nie sy brilletjie nie. Al wat hy sien is 'n gryserige toutjie wat voor hom in die water hang. Aan die punt van die toutjie is 'n hoekie en aan die hoekie is twee vet wurms. Dis nie my brilletjie nie. Sug Prins Dirkie. Dis Annabel se visstok. Sy probeer die visse vang, maar ek het vir haar gesê, Hoekom wil sy ons vang? Vra die blink vis benoud. Ek dink nie sy wil julle vang nie, Antwoord Prins Dirkie. Ek dink net sy wil iets vang. So, sê die blink vis. Jy bedoel as ons vir haar iets aan hierdie toutjie vasmaak, sal sy dit vang en uittrek en ophou probeer om ons te vang. Ek dink so. Dink Prins Dirkie. Hy ken vir Annabel. Sy raak gou verveeld. Maar wat van my brilletjie? Ons het nog nie my brilletjie gekry nie. Is jou brilletjie so dunnerig? Vra die blink vis weer. So dunnerig en so gryserig, ja, Sê Prins Dirkie. maar nie soos hierdie toutjie nie. Daar is jou brilletjie! Roep die blink vis opgewonde en wys met sy vinnetjies oor Prins Dirkie se skouer. Prins Dirkie kyk om en sien twee rooi krappies op 'n klip. En kan jy dit glo? Een van die krappies het 'n brilletjie op, 'n gryserige, dunnerige brilletjie, Prins Dirkie se brilletjie. Dit is my brilletjie, dit is. Roep Prins Dirkie opgewonde, maar iemand trek aan sy armpie sodat hy nie na die krappies toe kan gaan nie. Wag, Roep Prins Dirkie, maar die iemand trek en trek aan sy armpie. Dit trek hom deur die water van die dammetjie en op, op, op. wag, Roep Prins Dirkie weer. my brilletjie. Maar die krappies word al hoe kleiner en dowwer en die blink vis word al hoe kleiner en dowwer daaronder op die bodem van die dammetjie. Prins Dirkie maak sy oogies styf toe en Dirkie, Dirkie, roep Annabel hier by hom. Dirkie word wakker. Prins Dirkie maak sy oogies oop en knip knip hulle in die son. Hy kyk om hom rond. Sy broek en sy hemp en sy hare is papnat en Annabel is dowwerig en pinkerig hier naby hom. Hy lê op sy ruggie op die plat klip langs die water van die dam. Jy het in die water geval, Dirkie. Roep Annabel en lag. Jy's darem maar snaaks. Is jy oukei? Prins Dirkie sit regop en kyk om hom rond. Hy is oukei, ja, maar sy brilletjie is nog steeds weg, Annabel, sê hy uit asem. 'n krappie het my brilletjie gevat. Ons moet dit terugkry en die blink vis het gesê. Waarvan praat jy, Dirkie? Lag Annabel. Jy het seker jou kop gestamp. As ek jou nie uit die water uitgetrek het nie, het jy seker verdrink. Ek het jou gered, Dirkie. Voor Prins Dirkie nog iets kon sê, trek Annabel die toutjie aan die punt van haar visstok uit die water uit. Kyk, Dirkie, roep Annabel opgewonde en wys na die punt van die lyn. Kyk wat het ek gevang. Prins Dirkie kyk en sien 'n dowwerige lyntjie met 'n dowwerige hoekie aan. En aan die hoekie hang 'n dowwerige brilletjie, sy brilletjie. Annabel het sy brilletjie uit die water getrek. Prins Dirkie vat die brilletjie en sit dit terug op sy neus. Nou kan hy baie goed sien. Goed genoeg om die blink vis in die water vir hom te sien knipoog en goed genoeg om twee rooi krappies te sien wegskarrel op die bodem. En goed genoeg om te sien dat Annabel al klaar die visstokke en die blou emmertjie gevat het en al daar ver in die paadjie afdraf op pad kasteel toe. Wag vir my, Annabel, roep Prins Dirkie en hardloop agter haar aan. Hy wil nie alleen by die dam agterbly nie. Hy is 'n bietjie skrikkerig vir water.